maak my laat ek lekker gelukkig voel, ek is in die natuur, dit laat my voel. Dit klink of vir my, ek is op hy oudheid op die plaas, dit laat my lekker voel. Dit gee my krag, dit gee my wie laat ek is, bewoord in die natuur. En ek voel baie blij as ons hierdie plek so optrek, want dit voel vir my lekker elke soggens as ons hier kom, man, voel ek lekker of ek is nog hy tyd. Ek is tussen die natuur. Ek wil hom so hou, as ons kan, gekan het. Dan kan ek maar een heiningie nie opzit en soos ons hier blom, dan kan ons elke tyd, as ons een tydje het, so twee keer in een week watertjes gee. Dis wat ek geverlang het. Dan bly hulle, dan die plek nog altyd soos die eerste tyd, waar die mense trouwe hier gehoord en alles. Maar jy het nog gehelp daar in die begin om skoon te maak ook, ne? Dit was van die begin af, ne? Ja, so, hoe dit nou verbeter al? Nee, dit is baie verandering. Ek sien baie nou, dat een mens kan kyk. Dat stel aan mense oor, dat roep jou om, dat sê, kyk my, is iets gebeur hier so. Dat is baie mooi, met hem. Ek sien nou, meeste van onze mense ook haar kinders, as die school holiday is, hulle kom ook hier so en geniet hulle. Ek sien die raste mense ook, dan ons het al paar goede hier opgetel, wat hulle ook doen. Sien ek, dit is een goeie plek om vir die mense een beetje uit te kom.